Auntie Jessica moet asseblief vir my ma sê nie, man, asseblief, Auntie Jessica. Asseblief, Auntie Jessica, as vra regtig mooi. Weet julle, julle kan baie bly wees dat julle auntie oorlede is en julle laat julle rou. Sit neer hy kak en gaan in. Jason, Dino, waar was julle nou? Julle sien ons beplan almal Auntie Menta se funeral hier, né? Nee, mami, nêrens nie. Nee, ons het 'n draai geloop, mami. Nee, vra liewer hoekom is hulle oë so rooi? Ag, whatever, Auntie Dottie. Wie nou? Kan jy net asseblief vir jou ma 'n koppie tee maak? Want jy weet mos die family maak mense nou so op. Ah, vir my ook, man. Maar ek sal maar vir Auntie Jessica ook 'n bietjie. Ja, it's like it. Wil Auntie Dottie ook tee hê? Nee, wag, my kind. Jy kan mos sien ek is hier by die koue goed. Ek is mos nog nie oud nie en ek is glad nie koud nie. Auntie Dottie is nog hey, hey. Okay, familie, ek glo almal het nou hulle self weer reggeruk en dat ons nou weer verder kan gaan, né? In vrede. Weet jy, jy moet nie met my fokkie kamer en dak aan ons vrede hê. Wow, nou julle moenie so katrig wees met mekaar nie, man. Okay, familie, ek dink is nou belangrik dat ons praat oor die kerkdiens en ek het gedink in terme van gesange kan die openingsgesang Môre sal die son weer skyn wees. Môre sal die son weer skyn. Ek gooi hom dot nie. Mas wolke sal dan verdwyn. Dankie, Auntie Dottie. En dan vir nog 'n gesang vir die diens het ek gedink dit sal baie mooi en gepas wees as ons vir Then Sings My Soul. Yes. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art. Auntie Dottie? Sy is mos nie just om Auntie Dottie so te kom verskree nie. Ha. Sorry, Auntie Dottie, man. Jo. Ek is die enigste verantwoordelike persoon hier. Mami, jy. Ekskuus. En ek is die oudste kamer. En jy weet net so goed soos ons almal hier weet, Samantha het al die jare onder my dak gebly. So jy moet ook nou nie vir my kom staan en jas maak daar nie, né? Sorry nou, Auntie Dottie, maar regtig, die vrou het 'n manier om net so onder mense naels in te kruip. Is reg, Bronwyn sê die ding. Ah, Auntie Jessica maak nie so nie, hoor. Hey, jou dagga donder, hou jy jou bek, want die groot mense praat mos nou hier, né? Mami, kamer, maar die is mos nou eintlik regtig nie 'n gesprek of 'n meeting of 'n whatever nie. Want jy staan daar nou ha, en ons moet nou soos die kinders in die klas sit en vir jou luister, want jy het al die besluite klaar self gemaak. Julle almal weet dat sy wil net vas so hoof my sê, ek sê dat die bitch het nie respek nie, tot in die dood het sy nie respek nie. En julle dan fokol, julle het nie eens 'n sent om by te sit om ons suster onder die grond te sit nie. So sleg as julle. Ai, Here, kamer, maar het gaan mos nie net oor geld nie, man. Hou jou bek, Bertie. Mami, jy. Wat? Ek is honger. Loop vrek net. Sy wil net tande tel hier tussen die groot mense. Sy het nou net gevreet. Kyk hoe lyk sy al. Okay, mami. Jy sal moet ophou met my praat asof ek jou kind is, hoor. Nou ja, dan moet jy vir jou gedra soos 'n groot mens. Mami? Daddy? Hey, hou jy jou bek en maak die tee. Ja, mami. Maar ek voel nog steeds, kamer, ons moet sing vir Till We Meet Again. Julle weet dat daai was Menta se favorite, maar julle sal ook nie regtig weet nie, want julle het nie met haar gebly nie. Ons gaan nie sulke ou numbers luister nie. Nee, Here, kamer, hoekom moet jou bek altyd groter as jou gat wees, man? Dankie, my kind. Dankie, Auntie Jessica se kind, daai oulike poenkoekies. Dankie, mami se kind. Ah, mami, julle het mos nou julle tee, ons gaan nou weer draai loop, né? Okay. So die kos. Carmen, Auntie Mercy onder in die pad het gesê dat sy gaan vir ons 2 potte biryani maak vir die begrafnis. Ai, en Auntie Dottie, maar Auntie Mus was maar al die jare so gaaf. Onthou julle nog toe met papa se begrafnis, toe sy mos vir hy twee lekker potte akni ook gemaak? Ag, dankie, Auntie Dottie. Maar Auntie Dottie kan maar van Auntie Mus sê, nee, dankie, want ons het klaar caterers gekry wat alles vir die kos vir die funeral gaan uitsort. En ons het in elk geval ook nou nie lus vir hy stywe ou lyk biryani nie. Ai nee, baby, maar jy weet dan Auntie Mus kyk nou al die jare vir die community. Nee, Bertie, jy weet mos hoe gaan dit nie. Jou vrou ding mos die son skyn uit haar gat uit. Nou wie maak dan die koskamer? Moenie worry nie, julle. Ek en my man het gereël met my skoonma dat sy al die spyseniering vir die funeral sal doen. En nee, wag, Carmen, jy weet self Bianca maak hy baksteen koesisters. Weet jy, Carmen, my bos brand, want ek is nou regtig moeg. Laat jy net jou Cyril Ramaphosa wil hou in die huis. Regtig. Weet jy wat, Jessica? Sy het nog nooit respek gehad vir Menta, ons suster, en sy het ook nie respek vir my nie. Sy het nie respek vir enige iemand in die familie nie, in fact. Want kyk hoe gaan sy aan met die dood. Jy moet sê, jou sak! Martie, bel die polisie. Kyk wat doen sy aan my. Ek is al lank al moeg van jou. O, donder! Julle moet nie so aangaan nie. Auntie Dottie se hand kan dit nie vat nie. Nou, Ek kan nou, nie. ja, my bro, wat gaan daar binne aan? Wat? Nee, John Vita nog gaan het, my bro, was fine, man. My bro moet zich gaan keren, my bro. Nee. Sticky kap, my bro.